Ek is Janie Du Plessis van die Mosselbaai Advertiser. 'n Voetganger is dood en twee insittendes van 'n vragmotor ernstig beseer nadat 'n vragmotor op Woensdag 24 Junie vermoedelik eers die voetganger op die Robinson Pas doodgery het en ongeveer 250 meter verder op 'n skerp draai omgeslaan het. Die nooddienste was urenlank op 'n toneel naby Ruiterbos waar die vragmotor omstreeks 6:30 die pad verlaat het. Die liggaam is langs die pad gevind. Frank Munenemo, die passasier in die vragmotor, is deur nooddienste behandel en na die plaaslike hospitaal geneem. Die bestuurder van die vragmotor, Raymond Chibangire van Zimbabwe, was vir meer as 3,5 uur in die vragmotor vasgekeer, aangesien sy bene binne die wrak vasgepen was. Die pad was vir 'n geruime tyd lank vir verkeer gesluit en weer later die dag toe die vragmotor weer op sy wiele staan gemaak is. Chibangira se ma het op die toneel aan die Advertiser bevestig dat die vragmotor van Kimberley na Mosselbaai gereis het en voerbale vervoer het vir diere. Dit was volgens inligting sy eerste vrag met die vragmotor. Hulle is inwoners van Mosselbaai. Die identiteit van die oorledene is nog nie bekend gemaak nie. Die polisie ondersoek egter die voorval.